Vraag 38. Iemand vra, is God se skepping regtig so liefdevol en volmaak? As 'n mens sien hoe diere byvoorbeeld wreed op mekaar jag maak. Die Bybel gee 'n antwoord hieroor in Romeine 8 vers 21. Die Boodskap vertaling sê die skepping weet dat God dit ook eendag sal bevry van hierdie verskriklike lyding. En die einde van die versie sê dat die skepping God se heerlikheid op die regte manier sal weerkaats. Jy is reg, dis nie net mense wat ly nie. 'n Ou bokkie wat deur hyenas of 'n wilde hond lewendig opgevreet word, dit is baie wreed. Ook hulle ly as gevolg van die mense se selfsugtige keuse deur die tyd met die val van sonde in die tuin van Eden. 'n Ander vertaling van Romeine wat ek net nou na verwys het, sê dat die skepping sug, verlang na iets beter. Om jou vraag te antwoord, ja, God se skepping is volmaak en liefdevol. Nie op die oomblik nie, maar ons kan uitsien na die dag wat dit alles herstel sal word.